Goed, graad 11, les 18, ons gaan aan met die keesommetjies. Ons wil nog steeds triegvergelykings oplos, hoeke gaan vind, deur middel van my shift knoppies wat ek hoef te druk. Ek het nou net vir x wat ek moet gaan oplos. Die vorige twee somme wat ek vir jou voorbeelde gegeet en twee wat ek vir huiswerk gegeet was sin en kos, want daar is ietsie snaaks aan tan. Tan, gaan ek nou vir jou wys, jy kan op dieselfde prinsiep gaan werk as wat ek en jy nou net gewerk het. So luister eers en dan gaan jy neerskryf. Soos wat ek hoop in elk geval jy doen. Goed, so eerste ding is, ek wil die verhouding gelyk aan 'n getal hê. Dis my tipe 1. Tipe 2 en 3 kom nog. Tipe 1 is as ek die verhouding gelyk aan 'n getal het. Nou daai 3 kan hy wegkom. Ja, hy kan. Daai 2 dan 2x gelyk aan, dan sit min 7 op 3 wat die sakrekenaar vir jou sal gee is minus 2,33 whatever. Moenie afrond nie. En dan gaan jy kan shift. Hoekom kan jy nie van daai 2 ontslaa raak nie? Want hy is deel van die hoek. Daai is verhouding en die verhouding is gemaal met 3. So ek kan sê die verhouding is gedeel deur 3. So dis van, maar kan nie die hoek deel deur die 2 en dan daai gaan deel deur 2 en ek dink ek het nou genoeg daarvan gesê. So dan is jou volgende stap. Watter kwadrant wil jy inwerk? Jy gaan werk met tan wat negatief is in kwadrant 2 en kwadrant 4. So, jy gaan eers jou verwysingshoek kry met behulp van jou sakrekenaar deur te shift dan van nie negatief nie, positief 7 op 3. So jy gaan shift dan van 7 op 3 kry wat vir jou gee 66,80. OK, so dis 801, so bly 80. So niemand gaan kla as jy sommer net sê 0,8 nie, maar as jy graag wil skryf 80, want as ek sê 2 desimale wil ek eintlik 80 hê. So dan weet ek my verwysingshoek is 66,8 grade. Goed, moenie met grade speel nie, nou is dit 'n nul waar hy nie moet wees nie. Dan het ek gesê, goed, nou as so geskryf is, besluit op jou kwadrante, kry jou verwysingshoek. Wat doen jy nou met die kwadrante? Jy skryf kwadrant 2 en kwadrant 4. Net soos by die sin en kos. Nou skryf ek vir kwadrant 2. Wat is die hoek se naam? Wat is die hoek se naam? Die hoek se naam is 2x. Hoor jy hierdie resepie? Hoek se naam. Hoek se naam. Dan omdat dit kwadrant 2 is, skryf ons 180 min. Kwadrant 4, 360 min. Kwadrant 3, 180 plus. Maar jy moet eers besluit in watter kwadrant is ons. Want ons skets nie die sketse nie. Dan gaan hierdie nou die 66,8 wees. Goed, en onmiddellik die K360 by. Nou moet asseblief nie nou skryf nie, want ek gaan nou ietsie anders verander. K360. En presies soos ons gemaak het, en as jy gedoen het wat ek vir jou geleer het by die sin en kos, is jy 100% reg. Maar ek wil vir jou alternatief wys wat die sommetjie bietjie korter maak. So eerstens trek ek af en ek kry 113,120 plus K360 en 2x, so ek het eers afgetrek, nou gaan ek deel deur 2 en as ek dit deel deur 2, wat kry ons? 56,6 plus K maal, onthou ek het gedeel deur 2, gedeel deur 2, gedeel deur 2, so daai gaan ook gedeel word deur 2, nou wat eintlik hier gebeur is, elke keer as daai ding gedeel word deur 2, jy hoef dit nie eers te onthou nie, maar vir die ouens wat die onderskeidings kry, sal dit nou geniet om te weet. Dan 360 is eintlik mos jou periode. En dan gaan ek nou by tan vir jou sê, maar eintlik is dit nie. En as die periode gedeel word deur 2, dis dit omdat die grafiek so maak. Want wat gaan 'n grafiek doen wat die gul gemaal is met 2? Jy gaan die hoeke deel deur 2, so hy gaan so word. So sy periode gaan minder word en dan sê jy onmiddellik vir my juffrou wag. Tans se periode is nie 360 nie, 180 en jy's reg, ek gaan nou vir jou wys. Maar al het jy niks van daai goed wat ek nou gesê het lekker verstaan nie, dis reg. Hou by hierdie beginsel en jy's 100% reg. En jy doen daai sommetjie daai kant, 2x is gelyk aan, so ek sit met 360 minus 66,8 wat vir my gee 293,2. En as ek dit deel deur 2, gee dit vir my 146,6 plus ook deel deur 2 K 180.
En niemand kan, amper kon ek vir jou punt afgetrek het as jy die kies bygeskryf het nie, niemand kan vir jou punt aftrek as jy dit gedoen het nie. Nou, eintlik wil ek hê, miskien moet jy maar dit alles afskryf, en dan gaan ek nou vir jou ander alternatief gee, so jy kan terug rewind, en dan kan jy dit alles so gaan afskryf. Die alternatief hieraan is, omdat ek en jy weet, hoe tan lyk, dat tan lyk mos so. En tussen sy asymptote, maar kyk of ek nog een hier kan inkry, tussen sy asymptote, gaan hy mos nou elke keer so slangetjie maak. Nee. As ek nou wil geweet het, waar is tan minus 7 op 3, wat beteken min 2 en 'n derde. So dit is hier, by min 2, ons maak nou nie heeltemal te groot nie, want anders gaan ek hom nie lekker geteken kry nie. Dan beteken dit, hy gaan ons nou daar 'n antwoord hê. Maar by die sin en kos grafieke het ek mos met blou kolle en rooi kolle gewerk om te wys watter se presies 360 uit mekaar uit. Nou dit gaan nog steeds so werk hierso. Dat as ek met hierdie een wil werk, kan ek 360 verder hierdie eenetjie kry. Maar kyk net bietjie mooi wat gebeur met tan. Al hierdie kolle gaan ek nou sommer net blou maak. Want hulle sit allemaal presies hoe ver uit mekaar uit. Hoe ver is daai? Dis mos 180. So hulle sit allemaal presies 180 uit mekaar uit. Vir 'n begin. Voordat ek begin met hierdie ding te maal en deel en te kere te gaan. So ek kan net sê, in plaas van om hier te skryf 360, kan ek sê 180. Goed, so met ander woorde, daar was nou een opsie, volpunte. Maar as ek hier wil sê 180 grade, dan hoef jy nie hierdie een te skryf nie. Want ek sê vir jou, met hierdie 113 wat ek hier gekry het, kan ek net 180 verder tel, dan gaan ek daai eenetjie kry, en 180 aftrek, dan gaan ek hierdie eenetjie kry. Met hierdie ene met die 360's, al wat gaan beteken is, as jy twee antwoorde skryf, gaan jy hê, kom ons maak het eerder rooi, dat die rooies saam is, en die blauies saam is, en daar was nou ongelukkig nie nog op die bord gewees, dat ek kon teken nie, dan kan jy die twee apart so skryf, en dit is 100% reg, 100% reg, maar jy gaan so bietjie tyd spaar, as jy kan onthou maar vir tan, omdat hulle altyd precies 180 uit mekaar uit sit, kan jy net die 1 gaan neerskryf, en jy kan nog kies ook, as jy nie hierdie wil skryf, nie eerder daai nou wil skryf, is fine, en dan ook net wil skryf 180, want dan gaan die rest van die ding moet nou bietjie verander, maar dan gaan ek net 1 van hulle kan skryf, en ek gaan jou nou moet oortuig, dat het waar is, dier het ons eers gaan kyk, hoe lyk hy met die 360, as ek na sy spesifieke oplossings wil gaan kyk, as ek na sy spesifieke oplossings gaan kyk, juffrou nou nie gesê van waar tot waar ek moes gaan nie, maar as ek na hierdie een se spesifieke oplossings wil gaan kyk, waar sal ek begin? Die eerste spesifieke oplossing is 5,6,6. Tel dan nou 180 by, onthou ek is nog steeds by die oorspronklike eenetjie wat ons gedoen het. Tel 180 daarby, dan kry jy 5,6,6. Plus 180, dan kry jy 2,3,6,6. Tel nog 180 daarby, dan kry jy 4,1,6,6. Kyk, kom ek trek 'n bietjie af. Dan kry ek vir my eerste enetjie minus 123. En as ek weer een keer 180 al sê, ek weet het wat een bietjie tyd, maar dis so dat jy kan besef hoekom het so is, min 303,4. Nou goed, dis hierdie eense antwoorde, die rooi is. Kom ons kyk na hierdie antwoorde, pers is. Hy gaan dan nou 146,6 as een antwoord hee. Plus as ek 146,6 plus met 180, wat kry ek? Dan kry ek 326,6. En as ek nog 180 bytel, dan kry ek 506,6. Jy vind 'n punt om te maak hier, so jy gaan nie altyd so baie tyd mors daarmee, en ek wil vir jou wys. Jy kan of al twee skuif, of jy kan dit kombineer met mekaar. En as ek gaan aftrek, dan gaan ek kry minus 33. Wat is jy vir besig om te doen?
as ek moet nou by daai 146 begin en ek tel by 180 en ek tel by 180 en ek gaan weer 146,6 minus 180 en minus nog 180, dan kry ek minus 213,4. En dan kan, so kan ons nou aangaan met nog rooies en nog perses. Daar is nou baie, want ek het 'n punt om te maak. Dat jy nou kan sien. Maar as jy dit so gedoen het, elaborate, baie groot, twee antwoorde en baie geskryf. Kyk wat gaan gebeur as ek sê, ek vergeet van hom. Moenie hom skryf nie. Skryf net hom, maar dan moet jy nie vergeet dat hier nou moet staan 180 nie. Want hier ene was, een vir jou, een vir my. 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 Terwyl as ek hier ene gaan doen, dan gaan ek mos nou hierso nog steeds sê 180, maar hier toe ek deel deur 2, gaan daar staan 90. Nou kom ons kyk of ons kan afmerk of daar die regte antwoord is. Want die eerste antwoord, spesifieke oplossing. Kom ons kyk, dit moet dieselfde wees, anders is jy verbeesig om nonsens te praat. Die eerste antwoord is die 56,6, wel, dit is nie 'n probleem nie. Maar as ek 90 bytel, wat gaan jy kry? Daai ene. En as jy weer 'n keer 90 bytel, wat gaan jy kry? Daai ene. En as jy weer 90 bytel, wat gaan jy kry? En 90 by, en 90 by. Sien jy wat is my plan? En as ek hier vandaan af 90 aftrek, kry ek daai ene. En weer 90 aftrek, en weer 90 aftrek, en weer 90 aftrek. Sien jy wat ek sê? Hierdie twee apartes het vir my 'n perslyn en 'n rooi lyn gegee en dit maak glad nie saak om watter volgorde jy skryf nie. Oorspronklik jare terug het ons vreeslik gekarring daaroor, jy moet dit van klein na groot skryf, glad nie meer 'n issue nie. Begin by die een, maak hom klaar, begin by die ander en maak hom klaar. Ek het 'n punt om te gemaak het, hoop ek wat ek het, dat of jy hom nou apart geskryf het en apart met spesifieke oplossings pers en rooi gekyk het, of toe besluit het, wat ek nou vir jou wil voorstel, doen net een som, dan gaan jy 'n klein bietjie tyd spaar. En op die ou en is tyd spaar altyd 'n baie goeie ding in wiskunde. So as ek nou so teruggaan en vir jou sê alternatief nommer 2, kom ons begin weer hier, dan al wat jy gedoen het is weer, dan is negatief daai twee kwadrante. Dan gaan ek nou vir jou leer, as jy dit klaar gedoen het, en besluit het is daai twee kwadrante, dan besluit jy net, ek gaan nie dit skryf nie, ek gaan net kwadrant 2 skryf, en in kwadrant 2 nog steeds 180 min, maar daar moet staan K180, so dat ek daai wat ek net geignore het, kan inkry. Een vir jou, een vir my, een vir jou, een vir my, dit is sê K180, en dan gaan daai 180 bly, en daai was dan nou 90 en kies, dan was ek klaar met my som, as hulle net gevra het vir 'n algemene oplossing. As ek vir jou vraag vir spesifieke oplossing, gaan ek sê, hoor die ek moet net let tussen mooi en wherever, ek sal nooit so baie gevra het nie. Ek het dit juist gedoen, so dat jy kan sien die antwoorde is, kom oor een met mekaar. So jy hoef nie al die antwoorde te geskryf het nie, want ek het net gevra vir 'n algemene oplossing. As ek algemeen vra, dan moet jy kyk, lê dit tussen min 180 en plus 180, dan gaan ek definitief nie al daai goed geskryf het nie. So ek dink, 'n mens moet nou gaan oefen hier aan, nee. Goed, dit is hier nou 12 minute gevat vir een som. Maar dit is crucial belangrik. En jy sal sien ek is by tipe 1 baie lank besig, want al die ander kom terug na tipe 1 toe. Dat as daar staan, tan van 'n hoek gelyk aan 'n verhouding. Sin of cos of tan gelyk aan 'n verhouding. Verhouding gelyk aan een of ander getalletjie wat daar staan, is dit tipe 1. Wat doen jy? Sleep jy sal kyk en nou nader, doen 'n shift tan. Kan ek van daai 30 ontslaa raak? Nee, jy kan nie. Die hoek se naam is x min 30. Stap 1. Wat se kwadrant is ons? Tan is positief, so dit wil sê hy is in daai twee kwadrante nou. As jy dit nou kan onthou, gaan jy vir my sê, maar juffrou, dan gaan ons nie daai enetjie skryf nie. Mag jy maar eerder met hom werk en nie met hom werk nie. Niemand kan jou keer nie. Dis reg. Jy gaan ook veral sien as jy nou in die eksamenhol begin kyk na oefeninge en na memos. Luister nou mooi wat juffrou vir jou sê. Daar is goed wat ek vir jou anders leer omdat dit beter is, obviously. As jy dit gaan kyk
en jy verstaan nie lekker wat hulle in die handboek in die eksamen opgedoen het nie. En hulle algemene oplossing lyk effens anders as joune. Luister mooi vir my. Soms lyk hulle oplossing anders en joune lyk anders. Dit beteken nie jy is verkeerd nie. Hoe sal jy weet jy's reg? Luister gou-gou vir my. Doen die algemene oplossing spesifiek. Skryf 'n paar uit soos ons nou met daai paar gedoen het. En kyk na hulle algemene oplossing en skryf 'n paar uit. Jy sal sien dis dieselfde. Ek gaan nie vir jou in die detail ingaan oor hoekom dit so werk nie. Dit gaan hang alles af van jou tegniek, dat jou algemene oplossing in 'n ander kwadrant gefokus is. Wat hier gaan gebeur, dan sal jou algemene oplossing en myne nie dieselfde lyk nie. Maar ons oplossing, ons spesifieke oplossing, want ek vra hierdie keer vir jou vir 'n spesifieke oplossing, gaan dieselfde lyk. Goed, so kom ons kyk. Eerste stap is, ek is in daai twee kwadrante en as dit nou tan is, wat altyd, of dit nou negatief of positief is, gaan dit altyd 380 uit mekaar uit is, dan kan jy een van die twee los. Dan gaan jy na jou verwysingshoek toe gaan, wat jy gaan uitwerk met jou sakrekenaar deur te shift tan van 0,3 gee vir my 16,699 wat 16,7 gaan wees. 70 eintlik jou verwysingshoek wees. Dan vat jy hom en jy sê okay, goed, juffrou het al gesê 1 en 3. Ek gaan hom nie doen nie. Jy kan. As jy hom nie doen nie, dan moet jy onmiddellik as jy hier skryf hoek se naam x-30. Eerste kwadrant hoef jy net te sê 16.70 niks op 180 min 180 plus 360 min nie. Dis net vir 2, 3 en 4. Kwadrant 1 is dit net die verwysingshoek plus K360. Nee, as jy hierdie ding so kies, moet jy sê K180. Dis al verskil. So as jy dit kan onthou, hoef jy dit nie twee keer te skryf nie. Maar juffrou, as ek nou al twee skryf, 180 plus, en vir al twee 180 skryf, dan is dit soos daai somme wat jy sê, juffrou, x is 2 of x is 2. Wat beteken dit? Hierdie twee lyk presies dieselfde. Dit gaan vir jou presies dieselfde spesifieke oplossing gee. Niemand kan jou keer om te sê x is 2 of x is 2 nie. Dit is die son skyn buite of die son skyn buite. Dis dieselfde ding. Goed, so as jy dit wil skryf, en as jy dan nou al twee met 'n 360 geskryf het, was dit ook reg. Maar as jy net die 1 skryf en jy skryf hom met 'n 360, net die 1, dan jy die helfte verloor. Dan jy daai ene verloor wat ook met 'n 360 moes gewees het. OK, so ek dink ons het nou genoeg daaroor gepraat. Jy kan daai ene dan nou heeltemal net ignoreer. En dis hoe ek dit gaan merk. As jy wil dit altyd twee skryf, kyk dan gaan jou antwoorde van myne verskil en jy sal sien as jy my spesifieke oplossings uitwerk, jou spesifieke oplossings uitwerk, dis dieselfde. No problem. Goed. So as ek dan gesê het verwysingshoek plus K360 is hier nie veel meer om te doen met die som nie. Plus 30 het niks verander nie. My som is klaar as ek gevra het vir die algemene oplossing, maar ek het nie net gevra vir die algemene oplossing so ek gaan punte verloor. Ek het gesê in nie in woorde nie. Hey, hier is 'n spesifieke oplossing. So die spesifieke oplossing gaan wees. Daai x'e gaan wees. Eerste antwoord, 46.70, mag ek hom gebruik? Ja, ek kan werk met hom. 46.70. Die volgende ene gaan wees as ek 46.70 gebruik. Ja, plus met 180 gaan hy dan in wees, want dan gaan ek sien 226. Is te veel. Trek 180 af van 46.70. So hoe doen jy dit? Eerste antwoord is net hy. Dis wat K 0 is, onthou K is 'n heel getal. As K 0 is, is hy net 46.7. Tel 1 keer 180 by, dit was toe te groot. Trek 1 keer 180 af, dan gee dit vir jou minus 133,3. En as ek weer 1 keer 180 aftrek, gaan ek y te min wees. So hier is net 1, 2 spesifieke oplossings. En dit sal 10 teen 1 net 1 punt wees vir al twee as dit reg is. En die hele som sou getel het. Verwysing soek, dat jy hierdie ding reg gedoen het, dat jy die kies het in die antwoord. So hierdie eentjie kan maar net 4 getel het, want hy was 'n baie basiek ene gewees. Luister weer wat jy vir jou sê. As jy al twee geskryf het en al twee met K360 geskryf het,
sal jy helfte van jou antwoorde hier gekry het en helfte van jou antwoorde daar gekry het. Hier is nou net 'n kombinasie, net tang. Omdat as tang negatief is, sou dit daai 2 gewees het, soos in die eerste voorbeeld. Hoe ver lê hulle uit mekaar uit? 180. Hoekom kan ek dit nie met sin doen nie? Want as sin positief is, daai 2, weet ek nie hoeveel lê uit mekaar nie, maar dit is nie definitief nie dieselfde as daai afstand van mekaar af nie. So van die een na die ander is minder as 90 en van die een na die ander is meer as 180. So jy moet al 2 skryf. As sin negatief was, sal 'n storie. As kos positief was, was dit daai 2. Jy moet al 2 skryf. As kos negatief was, jy moet al 2 skryf. Dis net dan wat hierdie fenomenon het, dat as jy gaan kyk waar jy dit aflees op jou sketse, hoef jy dit net een keer te doen, en in plaas van om elke tweede een by mekaar te sit met K360, kan jy alles by mekaar sit met 180. Ek dink ek het heeltemal te veel gesê daaroor, dis nou tyd dat jy dit nou oefen. Nou dit is hier 2 huiswerksomme. Die tweede een is 'n algemene oplossing, so jy gaan net skryf 2 antwoorde van 'n sin, 2 kwadrante, en dit skryf met 'n kies, terwyl daai enetjie gaan ek spesifieke oplossing soek, nou jy klaar is met jou algemene en dis 'n tang een, so jy het nou die keuse, maar ek het nou vir jou gesê, ek gaan altyd net een van die 2 kwadrante gebruik, ek gaan besluit as ek in die eerste of die tweede of die derde, watse kwadrante is ek, tang is mos positief, alweer ek kom deur 3, tang is positief, so daai enetjie gaan sit in daai 2 kwadrante. So ek gaan net met daai enetjie werk en in plaas van K360 gaan ek sê K180. Kom ons kyk of jy dit kan regkry, want dan moet ons met tipe 2 aangaan volgende keer.